Dat bome twee tale kan praat en mekaar verstaan is Gods wonder. Asof woorde in plaas van blare, takke in plaas van sinne. 'N geritselde netwerk wat, as jy mooi hoor, vertel van die wind wat die bas van die stomp afsing en die son wat die klip op die grond leegsuip. Daar is bome wat met ander bome praat en ons sukkel om 'n woord vir mekaar te sê. My blare het woorde vol chemikalie geword, my sinne hang aan droë takke. Het jy geweet dat bome hulself kan verdedig? 'N noot sein van die een na die ander en myne klink eenvoudig. Dat bome twee tale kan praat en mekaar verstaan, maar ons het vir mekaar nie meer 'n tak of blaar oor nie.